Welkom by Skepingsdoel 2. Wie is ek? Ek is gees, siel en liggaam. Jou siel beheer jou emosies en gedrag. Jou liggaam moet jy gesond hou en oefen, sodat jou siel en gees gesond kan wees. Lees gerus Spreuke 23 vers 4, veral as jy wil dieet en God se humor wil raaksien. Daar staan, sit 'n mes op jou keel as jy 'n goeie eetlus het. Dit laat my altyd lekker lag en dink, ja, selfs 'n dieet is in die Bybel opgesit. Lees sommer die res van die hoofstuk ook, daar's baie goeie waarhede in. Kom ons kyk na Spreuke 27 vers 19 en kyk elke oggend in jou water of spieël en maak seker dat jou hart teenoor jou medemens reg is. 1 Tessalonisense 5 vers 23 en mag hy die God van vrede julle volkome heilig maak en mag jul gees en siel en liggaam geheel en al onberuslik bewaar word by die wederkoms en onse Here Jesus Christus. God se doel is om jou lewe vir die ewige lewe voor te berei. So lewe tot eer en verheerliking van God, sodat jy ook deel van die hemelse familie kan word. Word meer soos Jesus en minder soos jy. Berei jouself voor om jou skepingdoel te kan omhels. Romeine 12 vers 2, dat ons nie aan die wêreld gelyk moet word nie, maar verander moet word deur die vernuwing van die gemoed. Met ander woorde hoe ons dink, né? Sodat jy kan beproef wat die volmaakte wil van God is. In ons brein, daar by die limbiese stelsel, is die emosies en geheue op dieselfde plek. En daarom moet ons waak om nie die wêreldse gebeure op die voorgrond te bring en dan vol emosies van negativiteit te bang te wees om voort te beweeg nie. Verander jou gedagtes, Filippense 4 vers 4 sê, verbly julle in die Here en hy herhaal, verbly jou in die Here. Ek is seker dit word herhaal, omdat ons nie altyd mooi hoor en sodat ons dit die dag moet doen. As jy God verheerlik, is daar nie plek vir negatiewe en twyfelagtige gedagtes nie. Verbly God deur dit hardop te sê. Maak vir jou 'n prentjie en sit dit iewers op wat jy dit die heel dag kan sien. Skryf dit op jou mure. Kyk na die blommetjies. Kyk na die voeltjies wat hulle eet. Verbly jou in jou ervaring en alles wat jy doen. Want dit het jou gevorm tot nou en dans ook voor God elke dag. Lig jou hande na bo en prys hom dat jou gees gevul kan word. Jou gees word deur 'n oorgawe aan God wedergebore met die Heilige Gees. Jou siel en liggaam behoort onderworpe te wees aan die Heilige Gees en aan die wet van God. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, as jy in Christus is jy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan en alles word net. Nou is jy kind van God, mede-erfgenaam van Jesus Christus, deel van die liggaam van Christus, 'n kanaal van God se liefde en genesing en wysheid. Priester, koning, profeet, ken sy stem onder leiding van die Heilige Gees. Jy is 'n unieke kind van God, toegerus met die woord van die Heilige Gees, toegerus met talente volgens Romeine 12. Jy is geroep met 'n individuele roeping om jou skepingsdoel uit te leef en om daardeur die oes in te bring tot eer van God se naam. Jesaja 49 vers 1, die Here het my geroep en van geboorte af, van die moederskoot. 2 Timoteus 1 vers 9, wat ons gered en geroep het met 'n heilige roeping, nie volgens ons werke nie, maar volgens sy eie voorneme en genade, wat ons geskenk is in Jesus Christus van tot in ewigheid.
As jy kind van God is jy ook die tempel van God. Die Heilige Gees leef binne in jou. Hy help jou, hy vuur jou aan, hy is jou lig. In 2 Korintiërs 6:16, want julle is die tempel van die lewende God, soos God gespreek het, ek sal in hulle woon en onder hulle wandel, en ek sal hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Die Heilige Gees gee my krag terwyl ek kragteloos is. Hy gee my liefde terwyl ek liefdeloos voel. Hy gee my selfbeheersing en 'n helder verstand wanneer ek kompulsief en dom voel. Galasiërs 5:22, Romeine 5:5 en 1 Korintiërs 2:16. Gaan lees dit. Laat God weer deur jou werk. En jy moet bereid wees dat hy deur jou werk en te gee. God is egter ook 'n liefde van orde en prosesse. Petrus 2:1 en Romeine 14:23 kan ons sien wat se trappe God van geloof het en wat ons kan waarneem. Eerstens het God ons goddelike liefde nodig en dan kom broederliefde. Met ander woorde, heel eerste moet jy 'n liefde en 'n band met God bou. Dan kan jy 'n ware band met jou broers bou. Want baie mense begin deur eers met 'n broereband hou en dan met God, maar dit werk nie so nie. 'n Mens het nodig om standvastig en volhard te wees en te